As jy nie God se woord gaan lees nie, is jy oop, you're open for deceivement. En die woord van die Here sê in 1 Timoteus 4 vers 1 sê hy, maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste dae sommige van die geloof afvallig sal raak. So met ander woorde, hulle was eens in die geloof. So hulle sal van die geloof afvallig raak en verleide geeste en leringe van duiwels aanhang. So wat ek julle wil aanbeveel, is bly in die woord van die Here, lees die woord van die Here, studeer die woord van die Here, en dinge mag dalk vir jou verborge wees op hierdie stadium, maar vra die Heilige Gees om dit vir jou te openbaar en vir jou te lei en om met jou te spreek oor wat hy sê, want hy is die outeur van die woord. So vra, Here, ek verstaan nie wat hier staan nie, maar U weet en ek vra, praat asseblief met my, deel met my hoe U wil en net soos U wil, en hy sal. Hy sal. Ek love Hy it. Julle, hy sal regtig. Hy sal regtig.